Goeiedag, ek is Devin Dedwis van Valtrac hier in Parys. Valtrac bestaan al 25 jaar, wat ons die invoer van die Valtrac trekkers en ander vervaardigers in Suid-Afrika is. Ons is landwyd betrokke met al die toerusting wat ons verkoop. Vandag is ons hier om die A134 High-Tech Valtrackie bekend te stel. Dis 'n 94 kW 4-silinder trekkertjie met 'n common rail engine. Hy het 'n 105 liter per minuut geslote baan hidroliese stelsel. Hy het ook die Valtra bekende brake to neutral stelsel op, wat beteken as jy baal of so tipe werk doen, hoef jy net die briek te trap, die trekker sal stil staan, jou baal bind, as jy briek los, gaan hy weer aangaan sonder om die koppelaar te trap. Hierdie is 'n baie lekker plaastrekker vir algemene gebruik. Jy kan van plant tot ribwerk, dus spuitwerk, soos lande voorberei. Jy kan hom gebruik vir voerkrale, voerkar trek. Dis regtig 'n trekker wat enige plek op die plaas sal tuis voel. Van die kerneienskappe van die trekker is die Sisu Power, nou bekend as die Agri Power Valtra engine wat in hom is. Hierdie trekker het 'n 16 spoed vorentoe, 16 spoed agteruit, full power shift, wet clutch radkas. Hy het ook 'n wet clutch op sy PTO. Hy het ook Power Beyond op sy hidroliese stelsel wat nie op so klein trekker gewoonlik beskikbaar is nie. En hy is toegerus met auto steer ready stelsel in, so jy kan net jou wat ook al presisiestelsel jy wil insit. Die Agri Power engine is bekend vir sy langslewendheid. En een van die redes vir dit is hoe die silinders in die engine se verkoeling verdeel is in twee. En die boonste deel kry meer verkoeling as die onderste deelte om die sleeve meer silindries te hou. Dis een van die redes wat hierdie engines langer hou as enige ander engines op die mark. Wat hierdie trekker uniek maak vir die boer is hy het hoë olietoevoer vir 'n klein trekkertjie. En hy het alles wat jy nodig om te werk met hom. Hy het genoeg olie, hy het 'n groot liftstelsel, hy het genoeg krag. So dis 'n klein trekkertjie wat al die werk op jou plaas kan doen. So die trekkertjie is baie lig op brandstof aangesien hy 'n common rail engine in het en hy het 'n 220 liter diesel tank. So jy gaan gemaklik heeldag en nog langer kan werk. Ander voordeel van die trekker is, soos alle ander Valtras, dis baie eenvoudig om hom te gaan gebruik. So is baie vinnig om 'n operateur te leer hoe om die trekker te ry. En alles is wat jy sien is wat daar is. Alles is baie eenvoudig om te gebruik. Hierdie trekkertjies kom almal standaard met 'n kajuit, met ligversorging en 'n ligsitplek. So soos ligkussings op die sitplek. Hulle kom almal toegerus met radio's ook standaard by. So is 'n baie lekker gemaklike trekker sonder dat jy enigiets moet byvoeg. Omdat hierdie trekker 'n redelike hoë kilowatt en 'n klein raam is, is dit 'n baie lekker trekker vir soos plantdoeleindes of landewerk omdat hy kort kan draai, kan in klein spasies inpas. En dit maak hom baie doeltreffend vir alle werk op die plaas. Hierdie trekker kom met 'n 2 jaar ongeagte ure waarborg en as 'n kundige tegniese span landwyd beskikbaar om boere te ondersteun. Ons is self melkboere en na ons heeldag met die trekker gewerk het, wens ek het so 'n trekker in my stal gehad. Ons is maklik om te kontak op ons webwerf, is al ons kontakbesonderhede vir al die takke in al julle areas en ons hoofkantoor se nommers is al op valtrac.co.za.